Hartlike goeiemôre op hierdie wintersoggend hier by ons op die plaas Horison. Ek wil vanoggend met julle gedagte deel in verband met die geveg van die verstand. Gaan saam met my na Filippense hoofstuk 4 vers 8 toe, een vers. Hy sê verder, broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deug en watter lof daar mag wees, bedink dit. En ek wil begin om te sê, soos wat jou verstand gaan, so sal jou hele geestelike lewe ook gaan. Want die geveg vir die Christelike lewe is die geveg vir die Christelike verstand. En wat uit jou verstand dan uitkom, sal jou hart affekteer. En waarmee jy jou gedagtes dan voed, bestuur en beheer jou besluite. En wat jou emosies beheer, is jou gedagtes. Jy sien, want dit is vuil goed en gemors in, vuil goed en gemors uit. Waarheid, reinheid en geregtigheid in, waarheid, reinheid en geregtigheid uit. Ons verstand staan heel voor by hierdie battlegrond waar hy besig is om te veg. Ons moet ons verstand beskerm. Jesus kom en hy sê die grootste gebod. En hy sê dit hier vir ons in Matteus 22:37. Hy sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en met jou hele verstand. Dis reg, ja. Jou hele verstand. Ons moet God lief hê met ons verstand. Jy sal word wat jy dink. So a man thinketh, so is he. Jy sien, want dit vuil gedagtes lei tot 'n vuil lewe. Goddelike gedagtes lei tot 'n goddelike lewe. En dan kom hy met hierdie klomp punte en dan sê hy, bedink alles wat waar is. Nou die woord waar beteken alles wat werklik is, alles wat eg is, alles wat betroubaar is, alles wat getrou is. Bedink dit. Jy sien, want waarheid is hierdie selfuitdrukking van God. Dit wat ooreenstemming is met die denke, die wil, die karakter, die heiligheid, die wese van God. Dan kom hy verder en sê, en alles wat eerbaar is. Dit beteken alles wat respekwaardig is, edel is, majesties is. Die teenoorgestelde van eerbaar is oneerbaar. So met ander woorde, kry jou gedagtes uit die gutters uit. En dan kom hy verder en sê, en alles wat regverdig is. Hierdie regverdig is hierdie selfstandige naamwoord wat beteken iets wat moreel goed is, regverdig en aanvaarbaar is. Dit wat meer korrek is, bedink dit. Dit beteken, dit moet aan God se standaard voldoende wees. So met ander woorde, dit is hierdie weegskaal wat jy het. Aan die een kant van hierdie weegskaal het jy hierdie heiligheid, reinheid en geregtigheid. Aan die ander kant van die weegskaal het jy jou verstand en dit moet hom uitbalanseer. Dit beteken wat in harmonie is met God se karakter. Dan gaan hy verder en sê, en alles wat rein is. Nou, wat beteken alles wat rein is, is alles wat suiwer is, skoon is, heilig is, eties is, suiwer, morele suiwerheid is, onbevlekt is. Jy sien, wat 'n rein hart is 'n enkel hart wat net na God soek. Sy woord is rein. Sy weg is rein. En sy beloftes is rein. Bedink dit. Dan gaan hy verder en sê, en alles wat loflik is, alles wat lieflik is. Lieflik, die Griekse woord is phileo, wat beteken alles wat aanvaarbaar is, aangeneem is, sag is, welgevallig is, mooi is, verruiklik is, geliefd is. Bedink dit. Dan gaan hy nog een verder en dan sê hy, en alles wat loflik is. Dit is 'n goeie reputasie van karakter. So jy bedink alles wat kosbaar en duur en uitnemend is. En dan gaan hy nog eenetjie verder en sê, watter deug. Watter deug is, dit beteken hierdie uitnemende om ver te gaan, om te oortref, om uit te blink. Om goed te presteer, bedink dit. Dan sluit hy af met die gedeelte van wat lof daar mag wees. Bedink dit. So en dit is wat in die teenwoordigheid van God toegejuig word. En as dit nie die standaard is nie, is dit nie voldoen tot God se standaard nie. Is alles off limits. So kom ons maak 'n verbond met ons gedagtes, in ons dink alles wat waar, eerbaar, regverdig, rein, loflik, lieflik, deug en lof is. Kom ons bou hierdie muur van vuur om ons gedagtes, net om God te eer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons na U toe kon kom en hierdie woord, hierdie onfeilbare woord kan vat, waar ons opstaan. En Here, waar ons dan ons gedagtes mee beskerm, laat ons alles sal dink wat waar, lieflik, rein, loflik is. Alles wat ons sal aan dink om U naam te verheerlik. En ons bid dit in Jesus naam. Amen.